Mathys Roets, welkom by Challenge to Champion. Jy is my eerste Afrikaanse gas wat ek die podcast in Afrikaans gaan doen. Nee, maar dit is Afrikaans praat. Dus laat ons Afrikaans praat. My tong is geneig om dit knoop in Engels. Ek my praat goed werk. Engels en my grappies werk nie. Ja. Een grappie werk in Engels humor. En punchline werk hier. My humor ja. En net daai, jy weet, bykie wittiness en goeders. Ek meng nog steeds so bykie my tale. Ja. Maar in Engels val het helemaal weg. En dan as jy in Canada is, met die rolstoel, jy maak een grappie in een rolstoel. Hy mens, hulle oorrek, hulle kan nie gloeie maak, hulle, no, don't say that. So, moet nie in Canada grappies maak met een rolstoel. En dan maak jy een grappie van een rolstoel. Van een rolstoel, ja. Dan like hulle dit ja, niks. Ja, nee, hulle voel dit is, ten koste van myself ook betek hier. Yes. Weet, as ek ook ja. Ek sê, I brought my own chair. No, don't say that. Hulle verstaan het nie, so moet nie in Canada grappies maak. Maar mens, doe dit ons maar net om allemaal sy mood eindelijk te light, en as jy eerste grappie van jouself gemaakt, dan weet hulle, die environment is lig. Normaliteit, ja. Dit gaan vir daar weer, ja. Ja. Hoor jy maar, so, ek moet vir jou sê, jare se road trips, saam met my ouers, het ek ure van jou muziek geluister. Ek so jammer. Nee, dit was beautiful, en, ja. En ek kon dit toe waardeer, en net na my ongeluk, toe, ek dink my oom het gesê, hy is van Reits af, toe sê hy ken van Mathys Roets, hy gaan vir my ophoek met Mathys Roets. Jy is reg, ek onthou nou, ja. En ek het jou kort na my ongeluk ontmoet, en jissie, so aangenaam en so gemakkelijk, en jy het my toe somme vinnig een klomp goed gesê, man, moet nie worry nie, jy kan nog een klomp goed doen, jy doen verskriklike klomp, Daredevil, Adventure, klomp goed. Ek het dit gedoen, ja. Ek kyk nou na die foto's. En prijse betaal daarvoor. Jissie. Ja. Maar ek dink jy het 'n amazing story om te vertel, jou hele story, en die feit dat jy hierdie ding na jou ongeluk steeds volhou het, en steeds suksesvol gemaakt het, en ek dink dit word amper een novelty. Dis hierdie one man show wat toer met 'n gitaar, met sound, gaan na enige plek in die land toe. Ja, ek dink die one man show is eintlik 'n regressie van wat ek wou gedoen het altyd. Toe ek nog kon loop, het ek my hele crew gehad, dat alles saam gaan. Maar die laaste paar jaar, vooral die platteland, het die kleiner geword. So, dis nie sinvol vir my, om een crew saam te vat nie. Ja. So, ek het aangepas, maar ek kry een type van een kick daaruit, om te weet, ek kan het alleen doen. Dis is baie lekker, dat is aan jou kabels oprol, jou speakers bear en alles doen. Maar daar is iets daaruit, wat net vir my sê, weet, dit is dan allemaal okay. Jy weet, ek kan het self doen, en hoe meer ek het doen, hoe veiliger voel ek daarmee, om het net te doen, en ek, maar soos ek sê, dit is eindelijk regressie, het is lekker as ek nou en dan nog by die grotere vertoonings uitkom, wat alles reg is. Ja, en nou gee dit vir jou kabel in, jy plug het in, en jy gaan aan. Maar het is so, dis empowering, om te weet, jy kan nog steeds self voor die weg kom. Dit voel vir my, ek is op een tour, en ek sien die land, en natuurlijk, die oomblik as jy alleen is, kan jy een klein bietjie anders na dinge kyk, Jy kan 'n tweede koppie koffie drink, sonder vir iemand anders te sê, hoor jy, ons gaan nou ry, of nee, hoe ver moet ons nog ry, dit is, en ek hou maar bykie van die individualiteit, wat die rolstoel het die aard van die saak weggevat het in die begin. Ja. Die eerste jaar, kon ek glad nie alleen toer nie. Ek het een bestuurder gehad, wat vir my gery het, nou, hy het sommer vir my klavier gespeel, ook Mathys Roets was sommer die rolstoel operateur, hy moet my optrek by trappe en op die stage kry, en my gitaar vir my dra, so ek het seker die duurste rolstoel operateur in die land gehad, wat die beste skilled was in terme van klavier speel, wat ook jou driver is, en my driver, en alles doen, maar dis in die begin was dit, maar ek wou wegkom van die afhanklikheid van mense af, ek denk, dis die grootste ding wat ek beklei het, is om afhanklik te wees. Ja, en het voel ook vir my, dis half een van die grootste goed wat mense impakteer, die feit dat jy nie self-sustaining is na mense ongeluk nie. Ja. Vir my was het, jy weet, ek wil my bakkie ry, ek wil my werk kan doen, en daai goed word sterk geprohibit deur jou besering, tot mens maniere vind. Ja, om het te doen, en hy stap vir stap, die oomblik as jy self die bakkie kan ry, dan droom jy oor iets anderste, dan denk jy in iets anderste. Nou moet ek een trip vat. En dan wil jy trip vat. Ja. En dan wil jy, ek het baie van kamp gehou, en ek het laas jaar vir die eerste keer in die woestijn, moes ons gaan kamp het, want ek wil die duine ry, en toe moes ek een plan maak om te kamp. Ja. En die oomblik wat ek dit nou gedoen het, nou lê Botswana op. Ja. Kubu Eiland. Ja, dit is die volgende goed. Baie Babs, dit is plekke wat ek altyd afstel, want ek het gedink, weet, ek kan daar uitkom, maar hoe kamp ek?
Jy weet, ja. Van kamp is moeilik. Jy weet, ek kan nie my neus poeier nie. Dit bly maar moeilik as jy daar ja. In die woestyn is. So dis daai goedjies, en dis na 14 jaar gewees. Het ek dit eers een manier uitgevind om het te kan doen, dat ek het te kan doen. Maar ek moet vir jou sê ook, dit is ouens soos jy, want ek weet, jy gaan praat met baie ouens soos ek, wat onlangs beseer is, dan kontak iemand, hoor die Mathys het hierdie ding uitgefigure, praat net bietjie met hom, en dan gee jy ouens soos ek, hoop en moed, om te sê, hoor die, dit het my miskien langer gevat om hierdie uit te figure, maar ek het dit nou uitgefigure, so ja. Doen jy dit ook net? Ja, maar ek kry nog steeds vandag nog, met my pelle wat nou al 30, 35, 40, 45 jaar rolstoel is, hulle bemoedig my nog, om te kyk wat hulle nog gedoen het, en wat hulle, vooral in hulle jonger dae gedoen het, weet hoe daar ons oor die weg moes kom. So ek dink, die manier hoe ek het sien is, dit is, die Engelse sê self-serving ook, hoe meer ons ek betrokke kry by dinge waarvan ek hou, hoe makkeliker gaan die wereld van daar af verder oopgaan ook. Ja. Toe ek wil gaan ski, die eerste keer in Afri-ski, was daar geen geriewe en geen skis en niemand wou iets doen nie. En ek het een plan gemaakt om meer ouwens in te vat, dat hulle sien daar sy behoefte. En hulle het later die rolstoelski gebruik as advertentie, om te wys dit kan daar gedoen word. En as ek en nou kom, word het al hoe gemakkeliker, want nou is daar meer van hulle... Amal daar is nou bewus daarvan dat rolstoele daar uitkom. Hulle het na, amper 10 jaar het hulle eers ramp gebouw, dat ons op die sloops kan kom. Aanvankelijk was daar net trappies, en die sneeuw word heen en weer geskuif, so dit is moeilik geweest, maar so... So dit is eindelijk die ander idee ook, is om meer mense betrokke te kry by dinge wat ek doen, by sport, by pretdinge, by met alle dinge wat jy net bietjie wil gaan doen ook. Jy weet, enige, vanaf karre bestuur af, jy weet, om vir ouwens te sê, jy weet, ouwens maak handcontroles en het bly duur, en hoe meer ons begin rondrein en uitpraat, kom jy achter, maar daar is een ander methode, daar is nog een methode, daar is een ander manier om het te doen. Wat kar is die beste? Wat kar werk die lekkerste? Vir verskillende beperkinge. Ja. Weet, dit is al die klein goedjes, so dit is die ander deel. Ek is nieuwsgierig ook wat ander ons doen. Mm. En dit is my lekker om te sien, jy is nou 3 jaar, 2 jaar. Dit is nou, november is het 4. Dit is al 4 jaar. Ja. So jy is eindelijk so goed so gedink en jy is allemaal 4 jaar. Kom ons sê 2 jaar. Maar ek denk, dit is verstommend om te kan sien vanaf die eerste keer wat ek jou raak geloop het by die koffiewinkel. En toe van daar af hoe vinnig jy net aanbeweeg het. Maar ek moet sê, dit is as gevolg van ouwens soos jy, wat jy het my dadelijk gesê, hoorie, kom kyk hier, ek het een BMW motorfiets geconvert met een sidecar, ek kan weer motorfiets rijd. En my vrou was verskriklik kwaad toe dit per ongeluk uitkom tussen die vriende dat ek weer op motorfiets gery het. Ja. Ek dink nie my ouers weet ek het al op motorfiets gery. So nou weet hulle. Nou weet hulle. Maar jy het om die blok gery. Ja, maar dit was net om my goeters te experience. Okay, dit is weer 'n geleentheid. Dit is nog moontlik. Ja. En ek dink dit is met klomp goed wat jy doen. Jy het vir my vertel al die goed wat jy gekoop het. Jy het vir my sandwiele geleen om op die strand te kan gaan. Net om te besef, hoor, hierdie is nog beskikbaar aan jou. Jy kan nog al goed doen. En baie van die mense, soos in die hospitaal, hulle sê vir jou, hoor, niks hoef te verander nie, jy kan nog aangaan. Maar hulle gee jou nie maniere om het te doen nie. Ja. Hulle weet regtig nie hoe jy dit gaan doen nie, maar hulle sê net, ons weet, dit is moontlik. Ja. En dit help nie regtig nie. Jy wil fysisk iets sien. Ja. Ek is baie keer, dan voel ek, hulle sal my baie keer bel met een quadripleeg of iemand in die hospitaal, en dan voel ek bietjie verlore. Want ek kan nie vir die ou staan en alles wys wat ek doen nie. Ja, want jy weet, hy is gelimit. Want hy sal dit kan doen, jy weet. Ja. So met hulle moet ek bietjie terughou en het vir hulle vertel van die ander ouens wat ek ken. En wat hulle doen en hoe hulle werk daar. Maar as ek ook in kyk wat nog fiks en sterk is. Weet, ek sien net tellen wat ek mee kan gaan dinge doen. Jy weet, so skiesloop, ons gaan nog ski. Ja, verseker. Jy weet, en ons gaan saam motorfiets rij nog. Jy weet, ons gaan mooi starig rij. Ja. Bly in eerste rad. My vrou luister ook. Ja, bly in eerste rad en ons doen limiter. Limiter, een klein 2-spoor paadjie. Ja. Niks verkeer nie. Niks verkeer nie. Ja. Nee, al die regte goed. Ek hoop is die regte goed wat ons nou sê. Nee, ek dink dis daai gedurs. Jy weet, dinge wat normaal laat voel. As ek op die motorfiets ry, as iemand nie rolstoel sien nie, dan weet nie ek is in een rolstoel nie. As ek in die duine ry met my 4x4, ons klim my duine op en af daai 4-5 dae. Die oomblik is allemaal in die karre sit en ons ry. Dan is jy equal. Jy is equal. Al wat daar probleem is, as hulle by lekker spot kom en allemaal hardloop ten die duine af waar ou vast gesit het, ja. En allemaal hardloop en gaan jou foto's, dan sit ek beteken net daar waar ek parkeer het,
ek kan glad nie die aksie sien nie, ek kan nie nader ry nie, want ek kan nie oor die crest gaan nie, want dan sit ek ook vas, so dan neem my vrou maar foto's ook en wys my wat gebeur het. Ek moet vir jou sê, ek was by Vleesbaai gewees, December, ook hy sandduine en so wat jy daar ry, en daar was 'n ou wat te vinnig om 'n draai gekom het, toe klim twee van sy tyres af, van die rim af, en daar was so ligte motreentjie, Toe is ek baie bly, ek kan nie uitklim om te help. Jy mag sê, ja. Ek het Vleesbaai, het ook een keer. Yes, daar was 10 ouens wat gesikkel het, vir sekere uur en half, 2 ure in die reen, en allemaal het verstaan dat ek nie uitklim nie. Toe maar as ander ou, jy moet gaan help. Toe ons nou in die duine was, het ek ook een baie skerp slipfeisie af, en dan moet jy onderdraai, want die duine connect, en, ek moes, en dan moet jy nogal uitrein, toe ek draai, en ek gee te veel kracht, dus bring 2 banden ook af. Ja. Maar nou rijd jy net sê, die beat, 2 banden, en dan kom my manne aan gehaard, maar hulle is so geoefend daar, weet maar, hulle doen het heel dag in die woestijn. Yes, maar dit is een gemors, want hy sand is in die tyre, en hy wil nie... Vat die borrelkie water, hulle jack om net so klein bykie op, halfpad op, ek was verstom, hoe vinnig jy ons goed in. Misschien was daai ouwens wat ek mee saam was, bykie meer novice, maar hulle het gesikkel oor. Ja. Hulle het verskrikkel. Kijk, nie is aan die toere operateurs, okay. Hulle kom aan gehaard, weet wat hulle doen, hulle rijd daai, hulle doen 'n paar sulke trips 'n maand, so, en hulle kry baie novices wat saamry wat afklim, maar ja, dit is nog steeds, maar dan sê ek ook nieuwsgierig, kyk wat hulle doen, ja. So dan partykeer dan sit ek my foon so, nou kom so op die venster uit om te kyk, ja, dit is net soos 'n speel, wat video, dan wil ek net loer, want jy, ek was nog altyd 'n hands-on ou, en dit is frustrerend, en hy bly frustrerend, ek en my vrou, die enigste keer wat ek in sy beklui, is as ek, as sy begin met iets, en sê ek, wacht, nee, sy sê te veel nees, maar ek sê baie nees, ek sê nie net nee, dit werk, ek sê nee, en dan sit klaar die moeilikheid, en dan sê sy wil het doen, en dan moet ek nog maar stil sit, en, maar dis die frustraties, maar dit bly daarvan, en natuurlijk die mense saam met jou, jou pelle, dit is een van die dinge, wat van die begin af my die belangrikste was, om so gauw as moontlik te herintegreer, by my, standaard pelle, nie net om nuwe pelle te kry nie. Ja. Weet, want jy kan nie net vir die pelle sê, nie, excuse, ek kan nie saam met julle gaan, nee, ek het 'n probleem, nee, dit gaan nie werk nie. Dit is 'n baie belangrike rol, en dit maak jy ook baie keer, daai klein bietjie sterker, want jy het net klaar gesê, gaan dit doen, en dan moet jy nou aan jouself bewys, en aan hulle bewys, ja. Jy is okay. So as 'n ander in sy rolstoel is, het luister, wat nou nog jonger is, ek dink dis wat die belangrikste is, probeer hem normaliseer. Ja, ja. Moenie, ek het nou met ou gepraat wat al sy pelle verloor het. En hy is paraplegic soos ons. Maar hy was te skaam om sy pelle terug te hou, want hy was om aktiewe pelle. En toe gemaak hy net 'n klomp nuwe pelle in die rolstoelwêreld. Wat nie verkeerd is ook nie, want jy kan dinge saam doen, maar moenie jou pelle afsonder nie. Ja, moenie, want baie ouens doen dit oor hulle voel, hulle kan nie meer wees wie hulle is nie. En jy kan nog steeds dit wees. Daar's geen hier, oor die tafels, ek hier vir mekaar kyk, my keer ons niks nie. Ja, maar ek moet sê ook, my pelle was allemaal baie, baie behulpsaam, en hulle het my aanhou nooi, en ons het gaan jag, en dan maak ons 'n plan, en yes, dan bou ons ramps by die ouse huis, sit die ramp neer, en later die aan, dan traai iemand my daar afstoot, en ek val, en hy val boor my, maar dit bou nog steeds die kameraderie, ons is saam in die ding. Dis die klein plannetjies die maak. Ek het hier by plek gekom. Hulle sien as geen trappies nie, dis 'n lekker groot plek. Hulle stuur 'n foto van die badkamer en alles is reg. Maar die badkamer, dis een trappie, maar dis nie 'n gewone deur nie. Dis 'n badkamer is gereses verder af van die plek. Toe laat ek hulle vir my tou bring, toe maak ek 'n tou in die bed vas. En dan trek ek myself net by die, want een trappie kan ek doen, ek sit net in die voorwiel en dan trek ek, dan skuif die bed 'n bietjie. Maar ek kry nog so halwe, ek wil nie sê perverse plesier daan, as ek 'n plan kan maak met iets. Maar bietjie kika uit. As ek iets kon regkry, as ek 'n ding kon regkry om 'n situasie te beredder nie. Maar baie keer kom jy dan aan, en jy sien het, hierdie kan nie werk nie. Weet, ons kan soveel soos ek kan doen, en mense uit die aard van die saak, oor hulle kyk wat ek doen, met die televisieprogramme en al die avonture. Nee, die ou kan enig iets doen. Maar stel trappe is my aan Everest. Ja. Ek kan nie stel trappe klim nie. Ek het al, ek het dit in die begin ook gedoen, maar jy het soveel probleme, as jy miskien trappe klim wat teels op het,
niks in merke. Ja, en jy stamp jouself. Tielsnij jou. Ja. Jou skoene, baie keer jou broek is ook halfpad in die trappe op, dan is jou broek op jou knie. Ja. En jy weet, gewoonlik is daar iemand om te kyk wat jou rolstoel moet optrek, en jy weet, dis goed, jy nie wil deel met allemaal nie, maar weet, daar is moontlikhede om oor die weg te kom, maar die belangrikste is, functioneer net, jy weet, en is my lekker, ek het ander ons, soos jy ontmoet, en hulle het bly terugtrek, hulle wou nie. Die probleem is, ek voel daar oor, ek weet nie hoe lang lewe ek nog oor het nie, maar ek wil nie op 'n stadium terugkyk en dink, ek het al lewe begin mors na my ongeluk nie. Want miskien het ek nog 40 jaar, miskien het ek nog 50 jaar. En dit is nog meer as die lewe wat ek al gehad het, so jy moet daai benut. Die ander deel wat ons nie besef nie, weet, ek is nou 15 jaar in rolstoel, jy is 4 jaar in rolstoel, ek het pelle wat 45 jaar in rolstoel is. As jy onmiddellik begin leef, is daar nie meer 'n gaping tussen my pelle 45 jaar en tussen my en jou nie. So ek en jy kan enige plek ontpaar met jou rolstoele deur gaan. Inteendeel, dit lyk of jy al meer weights as ek kan push. Maar ek is baie sterker as ek lyk. Ek lyk baie sterker as wat ek is. maar die ding is, dit is daai dinge wat lekker is om onmiddellik daai goeders te kan tegelijk te kan kry. Ja. En ek wil vir ander ons die hoop gee om te sê, die eerste jaar natuurlik moeilik. Jy het fisiese wonde wat moet genees. Fisiese pyne, en dan het jy 'n paar emosionele blokkades wat jy moet oorkom. Maar hoe gouer jy daai oorkom, hoe vinniger gaan mens dit aan. En by die aard van die saak, dit gaan net so vinnig begin het weer af ook. Jy weet, ek is nou al bietjie ouer as jy. Nie baie nie, maar so klein bietjie. So, weet, jy kan net voel dat, jy weet, jy kan net nie daai vinnige moves doen. En, ja. Jy kan nie vinnig omkyk en dan moet jy jou nek weer vinnig terugtrek en terugkry. Weet, maar jy weet, meeste ouens wat nie eers in 'n rolstoel of nie 'n groot besering gehad het nie, het daai selle goed. Hulle, jy sit nou nog met die ekstra besering. Hulle kry dit ook, ja. En dis ook om ek sê, as jy moet so vinnig as moontlik met jou streep trek en sê die streep gestrek tot hierso en nou wil ek weer begin klim. Want jy gaan altyd 'n kurwe hê, 'n op en af kurwe. Ja, daar was 'n klein recovery period, maar nou gaan ek aan van hier af. En van nou af kan jy exponentieel weer boontoe gaan. Jy gaan nog vir die volgende 10 jaar, of 15 jaar, of 20 jaar, gaan jy nog baie nuwe dinge kry. Of dinge wat jy gedink het. Jy kan dit nie doen nie, maar een dag langs die pad maak jy 'n plannetjie. Maar ja, vir my was dit die belangrikste gewees. En as ek onthou waar my streep getrek was, toe ik in die hospitaal was uit onkunde uit, en weet hoe bang jy was vir daai onkunde van daar af. En hoeveel van dit moes ek self vir Rikkie uitgesort het. En daar is ek baie bly vir die pel wat gesê het, oor ek met jou kon gesels. Weet, ek het drie ouens in die hospitaal by my kom kuier het. En twee van hulle was net negatief. Maar selfs is dit van jou pelle, of is dit ouens wat jou nou motiveer het? Hulle het my kom motiveer, maar hulle het net gesê, oor dit sak. Als is, nee, dis nie lekker nie. En daai is nie lekker nie. En dis nie lekker nie. Een jaar later gaan kyk ek vir jou, toe sy nog steeds net daar by die wêreld, wat nie lekker is nie. Nou moet jy hom uit daai gat uit help. Ja, is moeilik om hom uit te kry, want hy was baie jare voor my al in die ongeluk gewees. In 'n ongeluk gewees. En ek het besluit, ek wil nie daai ou wees nie. Ek wil nie die ou wees wat inkom, en by iemand kom kyk in 'n hospitaal. Of hom sê nie, is nie lekker nie, oeh, daar is probleme, en dit, oeh, jy is lekker nie, sê dit, rarig, ek kon nie glo ou kom, en sy idee was, dat een ou kom kyk, hy was 'n dokter, en al wat hy vir my kon wys het, hy het gesê oor hierso, dit klink nou stupid, silly, maar hy het gesê, die moeilikste is, om jouself aan te trek, en om jou broek aan te trek op 'n rolstoel, toe wys hy my net daar, trek sy broek terug, nie onderbroek, nie, dit sy broek, en hy trek hom terug, en dit is sy claim to fame gewees, en ek kan nie vir jou sê wat sy verskil dit vir my later was nie, want niemand anders het my gesê daar is ander maniere nie. Ek het gedink, dit is die manier. Ja. En toe doen ek het, en oor ek dit kan doen in my wereld, dat ek by shows, backstage, by plekke moet kom, neerste rolstoel ons trek op 'n bed aan. Ja. En ek het net daai tyd gedink, dit is wat het is. So as ek in die oggend klim ek uit die bed uit, en dan gestorte kom ek terug, en dan stoei ek daarin, sweats tot ek die broek aan het. En uiteindelik is het nou 15 jaar later,
ek moes nodig by die plek het ek moes ek het op 'n bed aantrek. Genade, ek het later die goed van die bed af gegooi terug in die stoel. So dit is nou makliker sukkel ja. So dit klink na 'n stupid ding. Mm. So die ou het my op sy klein manier het hy my gemotiveer net op daai een ding en daai een stukkie wat hy gedoen het, het my wêreld verander. In my omgewing. Oor ek altyd alleen rond travel en by verskillende plekke, maar moet weet ek het al shows gedoen wat jy met die groot goed het jy 3-4 costume changes moet doen. Mm. Daar is nie 'n bed backstage nie. Ja. So ek moet en dan is my normaal gewees. Jy moet 'n plan maak, ja. En ek het heeltemal vergeet daarvan. Jy weet tot ek dit is nie meer 'n obstakel nie. Ja, en nou dag toe dink ek aan die ou toe onthou ek. So hy het my gemotiveer. Die ander een wat my gemotiveer het ingekom en sy seun het hom ingestoot. En die ou was so trots. Of nee, die seun was so trots om sy pa te kan stoot. En dit is my ongelooflik om daai te kon sien. Al wil ek nie gestoot word nie. Mm. Maar interessant, die ou word nog steeds gestoot, oral waar hy is. Ja, ek wil glad nie gestoot word nie, want voel alweer of ja, ek het nie kan doen nie, ek moet dit doen. Maar op daai manier, dit is ook vir my positiewe ding, om te sien die normaliteit van sy seun is trots op sy pa. Mm. My jongste ouetjie was toe 5, 4.5. En toe ek na 2 maande uit rehab kom, en hulle te pa en of pa dag, 'n papa dag by die kleuterskool. Toe ry ek selfs en toe, dis een van die eerste goed wat ek alleen gedoen het. Toe ry ek selfs en toe, ook 'n jeep gery daai, klim in die jeep, laai die stoel uit, gaan maar stoei. En ek kom maar in, en toe ek daar aankom, ek kon net sê wel met 'n Ferrari daar aangekom het. Soos my seentjie, aangehard op kom, en sy maatjies kom wys. En op daai stadium was ek vir hom die beste en die sterkste en die vinnigste ou in 'n rolstoel. So. En dan besef jy het 'n verantwoordelikheid. Ja. Teenoor mense om jou. Mense wat saam hierdie pad stap. Jou vrou, my vrou, my ja, ouers, jou ouers. Hulle wil sien jy's okay. Ja. En as jy, baie keer moet jy deur daai klein bietjie van 'n, dis maar soos in gym te oefen. Jy moet deur daai pyndrempel gaan. Mm. Of ongemakdrempel gaan. Om aan hulle te bewys. Ja. Dat jy okay is. Ja. En dan, laat hulle nie hoef te worry oor jou nie. En uiteindelijk pluk jy self die vrugte van daai oomblik wat jy jouself gedoen het. Soos daai klein stukkie, ek dink dit geld vir almal. Dit geld nie net vir ons rolstoele nie. Elke mens in die lewe. Jy is op 'n groeikurwe en op 'n afdraande kurwe, maar daai afdraande kurwe hoef nie 'n mynskag te wees nie. Mm. En jy kan nog steeds daarso vir jou rusplekkies en trappies gee. En dis ook maar ek nog steeds nog al miskien is in die musiekbedryf, miskien die mense waarmee ek meng. Maar ek is nou 58, toe my pa 58 was, of my ouers, het hulle nie stillie goed gedoen nie. En as ek die lijn moet probeer deurtrek, miskien het hulle net hard gewerk, miskien werk ek nie so hard soos hulle nie, ek weet nie. Maar miskien maak jy dit ook vir jou minder werk, jy maak het meer, ja, ek wil my lewe geniet. Ja, weet, ek as daar iets pret is, dan moet jy die oomblik kan geniet. En so dit bly maar van een van die dinge, maar dis a baie, baie interessante streep wat getrek is. Jy weet, as ek moet, toe ek so 37, 38, toe ek so 40 slaan, onthou ek, toe die beperkinge begin inkom met net fisies in jou lyf. Jy weet, ek het altyd graag gehardloop. Ek kon enige verhoog in die land, kon ek net hardloop en opspring van onderaf, sonder om te vat. Ek kon hoog genoeg spring, dat ek net van onderaf spring, selfs die sandduplessie wat redelikheid, nog so ongemaklike ruil, maar kon dit doen. Soos een boxjump, wat jy... Ja, wat jy net hardloop en spring. Dit is impressive, verenige. En ek onthou, toe ek hier in, net, ja, omtrent 40 was, toe doen ons een DVD-opname in die sandduplessie van my Leonard Cohen vertoning, en toe hardloop ek so nader en ek wil spring, en toe sien ek het, is nie manier nie. Toe klim ek maar op en ek sit nie die houde en ek klim op. Dit is een baie vinnige streep. Selle my rolstoel. Ek het beperkinge, ek het goed dat ek in die begin makkelijk kon doen. Ek sal baie makkelijk, as ons betek hier op die strand is, klim ek af, leek op die strand. As ons klaas, klim ek terug op die stoel. Mm. Rol ons bykie verder, stoe en stoot. En ek het nodig langs my stoel gesit en ek het gedink, toe besef ek, is nie manier nie. Gaan nie nou dit doen nie? Ek kan dit nie doen nie.
Maar ek dink weer, byvoorbeeld vir 'n man wat 58 is, wat al 14 jaar in die stoel is, mense besef nie daai atrofie wat gebeur as gevolg van die kondisie en hoeveel anders ons lywe werk nie. Ek dink nie, dis iets om ons skaam te wees. Ek dink het in jou geval, jy gym actief en jy doen goeders, so jy gaan dit langer hou. Ek het maar net gedoen wat ek doen. Mm. Ek is baie lei gym, daar is, ek wil iets oefen wat aktiwiteit ook vanself is. Ja, daarvan hou ek. Maar ja, ek was langlaas op die strand en ingeklim en uitgeklim. So ek dink dis maar die ding. Maar ek sal dit weer oefen. Maar ek het dit nog nie gedoen nie. So moet nie waar. Ja. Nee, ek sal eendag wys. Asseblief. Hoorie maar, vertel my bietjie oor jou ongeluk. Daar's 'n paar spesifieke goed wat ek op wil taai deur jou storie van die goed wat jy my al vertel het en so. Maar net vir die mense, wat kan jy onthou van jou ongeluk? Hoe dit gebeur? Nee, vir my ongeluk weet ek niks nie. Ek het nog steeds, as ek in Bloemfontein is, daar voor die mol, ek het nou dat daar koffie gedrink, en ek onthou baie precies 15 jaar terug, die 6de maart, 6 april. Ach, 6 april, 6 april. Onthou ek daai dag. Dis interessant, dat ek so specifiek onthou, ek het in die Mug & Bean koffie gedrink, ek het opgestaan, en het my gevra, ek moet op my muur teken, ek het altyd, as ek op my muur teken, in 'n plek teken ek, waar my arm heel boek kan bykom. Die is een lang ou. Ja, is net duisie wat hoor as ek kon teken. En ek het al die dag geteken, ek het dit specifiek gedoen, en ek het uitgestap, en ek onthou trappie vir trappie ook geloop het. So jy onthou baie precies net voor het? Ja, ek het op die motorfiets geklim, en ek het van die trappie sypaadjie afgeruim, en ek het op die stoep voor die mol gestop. En ek het die U-turn gemaak, en ek onthou die robot voor my, en van daar af onthou ek niks. So as ek nou nog daar kom en ek sien daai pad, dan kry ek 'n angstigheid. Ten spyte van die feit dat ek niks van die ongeluk onthou nie, ek het geen pyn gehad nie, want ek kan niks onthou nie. Ek het na die tyd tel vir my toe ek nou wakker word, ek was 11 dae in 'n coma. En in daai tyd het ek geweldige drome. Jy weet, drome gehad, jy weet, in die drome het ek later, baie jaar later, soos ook mense ontmoet het, van die paramedikus en dokters en almal wat my op daai eerste 2-3 ure hanteer het. Omtrent al daai drome wat ek gehad het, kan ek nou terugkyk na aksies wat die puzzel te bou. Om die puzzel te bou, maar daai drome was heeltemal verkeerd. Niks te doen met wat gebeur het nie. Of nie reëel nie, maar dit ek kan dit uitfigure. Dis het gebeur het, jy weet, wat mense my gepraat het. Mm. In my droom, waar ek net petrol ingooi, die petroljoggie wil nie petrol ingooi nie. Hy sê, ek het geval, en sê ek, nee, ek het nie geval nie. Help my net reg op sit, my baadjie is te swaar. Ek kan nie opkom nie. Mm. In die meantime, leg langs die pad, en is die paramedikus, wat toe later vir my sê, nee, ek het met hom gestry. Jy wil nie gehad dat hy met petrol. En so dis klein sikke goeies, maar ek het geen pyn connectie nie. So ek het al die somme na die tyd gebou wat die story wat ek stukkie vir stukkie bygelas het, soos almal wat vir my gesê het, dat ek het oor verbygery met 'n bakkie en daar het hy van vooraf gekom. En hy al twee van die motorfiets gesien, die ou ook verbykom het hom gesien, en die ander ou het gesien ek kom nog aangery, maar hulle al twee het nie vir my bly kyk nie. En toe hulle wil sien, toe sien al twee net stof. En hulle al twee die motorfiets gesien, het is die motorfiets weg. Toe stop hulle al twee. En die ene hou het die vultures langs die pad weggehou, van is nabij die township gewees, en hulle kom aangehardloop om, rarig. Selvage, goed test, Selvage. Ja. En die ander ou het per toeval die dokter in de Wetsdorp geken. En hy bel haar, en sê, hoorie, so het nou net geval. En sy sê net, sy is nie trauma dokter nie, sy kan nie veel vir so iemand doen nie, maar sy ken hierdie paramedikus, en sy bel die paramedikus, en hy is toe per toeval, nie te ver daar vanaf nie, hy is van diens af, met sy private kar, en hy het altyd sy tools by hom, en hy jaag toe daarna toe, en hy doen toe die ventilasie, want ek het toe nou,
Ek het al my ribbes gebreek en gepuncture. So ek besig om te versmoor in my eie bloed. En dis my lewe gered het. Hy het net onmiddellik dit gepuncture en dan kan ek begin asemhaal. Mm. Want daai jy versmoor daai binne minute. Mm. En so hy is te vinniger daar as die ambulans. En hy kon toe die ambulans bel of die ouens bel, die ouens vir wie hy werk, vir ER24 of iemand, ek weet nie vir wie hy werk nie. En hulle sê toe moet hulle helikopter stuur. Toe sê nee, helikopter gaan dalk die ou gaan dalk nie afval nie maak nie. Moenie so vir geld mors nie. Stuur net die ambulans. Hmm. Maar so daai kritiese oomblik wat ek gehad het. As daai twee ons met die sienval het nie, het ek verseker nie sien gemaak nie. As die ou nie die dokter in De Wetsdorp geken het wat toe die paramedikus geken het nie, het ek het verseker nie gemaak. Mm. So dit is 'n baie kort wat noem jy dit verrassende klomp toevallighede. Ek het presies ek is in wat, met my ongeluk ja, wat bygedra het tot die onmiddellike sorg wat ek kon kry. Anders is daar geen kans. As ek gewag het die ambulans, was daar geen manier wat ek sou kon oorleef nie. So die dis daai ek van daar af as ek net rehab toe of ag nee eers hospitaal toe. Sê my gou daai soos daai mense wat jou daar gevind het, sê hulle jy was conscious gewees of hulle het my gepraat, maar ek dink ek was toe al nie heeltemal by nie. Want ek het my kop baie hard gestamp ook. Dit is ook so deur mekaar gedroom het. So ek dink nie ek het sinvol gepraat nie. Mm. Die een nou het my selfoon opgetel en hy het iemand net gebel. Dit is 'n polisieman, want hulle het toe al my goed opgetel, die hele wêreld volgelê. Mm. En hy bel toe en hulle bel toe in die laaste nommer wat ek gebel het. Dit is toevallig Mathys Roets wat my klavier speel. En Mathys geweet ek op pad KKNK toe en hy is gewees ek so pad om 'n pel eers in Zastron te sien. Ons sou eers bietjie in Lesotho gaan rondry met die motorfietse voor ek KKNK toe gaan. En dan lag hy altyd, want is die polisieman wat toe die laaste nommer bel. En dan bel hy vir Mathys Roets en Mathys dink dis my ander pel Kaal wat 'n grap maak. Mm. En later kom ek agter, maar dit is regtig ernstig. En toe hulle van die ander nommers kon hulle toe uitkry en toe by my ouers in die familie. Mm. En dan by Kaal uitkom by wie ek toe op pad was om te kuier. Maar ja, ek was nie regtig, ek dink die enigste gesprek wat ek eintlik kon gehad het was ek het die paramedikus omtrent 10 jaar later het ek en hy so gesels. Toe hy my net vertel van wat ek heeltyd gesê het. Mm. Maar ek was nie by nie. Ek was nie by met al daai goed. Dink jy jou kop het daai trauma gedelete? Laat hy eindelik miskien 'n gedeelte daai geheue het. Ek het al gehoor van mense wat soos gaan vir jy gaan vir 'n tipe van 'n terapie wat mens dan weer daai goed kan herleef, maar baie mense sê dat jou kop delete as prins daai geheue, daai memories. Ja, nee, ek dink die ouens het as jy in 'n deep coma sit. Hulle gebruik dormicum en dit gee jou regressiewe amnesie. Okay. So hulle kan fisies besluit ook, want deel van die herstelproses is om nie die trauma direct te ervaar nie. Ja. En ek dink dis om jou, want hulle moes my in 'n coma sit met my, want hulle was bang op daar staan dat ek my weet laat ek breinskade ook gehad het. Mm. Oor ek my kop so hard gestop. Miskien het ek dalk, ek kan dit nie onthou nie, ek weet nie. Ek het my vrou sê so baie keer nie regtig nie. Maar nee, ek het daai, maar ek het nouig sommer net vir 'n check-up te boek ek myself, en dis nou soos 3 maande terug. Toe wil ek sommer net weer kyk hoe lyk my rug, is alles nog reg, is die penne in, maar toe begin ek sommer met my kop, want ek het sinusse, en ek sê, hoorie, ek strale alles. Yes, like die arme radioloog, hy het so lang verslag, die het al ons gebreek, want ek het my, hy sê sommer ek het 'n skewe neus, ek het 'n C4 nekfraktuur, ek het 'n T3, borsfraktuur, en dan T12 wat hy sê, en iemand het daar gewerk met die cage het gebouw is, en dan my femur wat gebreek is, en dan, maar die femur is na die tyd een rolstoel, yeah, en dan my tibia en fibia op al twee bene was ek een rolstoelbreek gewees. So die ou het een baie lang verslag geskryf oor hierdie ou. Hierdie ou is nie lekker nie. Ja, so ek het nie geweet van al die, ek het nie geweet, ek het sê vir die fraktuur gehad nie. Dit is nie nodig die tyd nie. Maar ek besef het nou, want toe ek wakker word, na 11 dae, kon ek niks doen met my arms en my handen, maar ek kon nie. Hulle moes my voer, ek kon nie my handen optel, ek kon my handen gebruik nie. So, en as ek nou daar oor dink, is ek relatief gelukkig gewees, dit was die nie beste fraktuur wat ek kon gehad het, was die een wat my nog steeds
die mate van funksionaliteit. Ek het ook, ek denk een C2 of C3 kraak. So dit sou skrikkelijk wees. Dit sou my het jy met die leed bruis gerei of nie? Nee, maar ek denk is dalk die helmet of iets wat... Die helmet, my helmet het my beskerm. My helmet baie stijf gesit, soos ek my sternum gebreek het. Mm. My helmet was af hier so, nie? Ja, my bors het ook. O ja, want... Borsbeen, ribbes, sleutelbeen, ja. Fraktuur op C2 of C3. Ja, en C3, myne is C4, dis ook een wat jy... Dis, dan moet jy op een ventilator wees, nie? Mm. Dan is jy nie meer eers, jy kan jyself asomhaal nie. Tja. So dit is die stikkies. En dit betekent, denk ek, is die... jy skuldig in jyself ook om dan net weer te leef van waar jy nou is. Ja, en grateful te wees, hoor jy, dit kon baie anders gelyk het. Soos wat ons nou sê, van al die goed wat jy nog kan doen, dis so stikkie, dan kon jy dalk nie die klomp gedoen nie. En die stikkie is baie verdankbaar te wees. Ja, en is een baie, baie klein stikkie, van daar af, jy weet. Maar vir my is het lekker om normaal te, echt normaal te voel. Ek in 'n jaar het ons 40 jare matriekreunie, en jy ons spot nou dag, hulle sê, jy slaak net 20 jaar terug, toe het ons besluit, hoe ons een bykie touchy speel, bykie cricket speel, weet net so bykie vooraan in die square, daar by die school was, ons gaan bykie dit herleef, bykie spanne opmaak, en vir jaar, op die planne is rolbal. So, jy weet, dan kan ek saam met jou rolbal speel, jy weet, ek kan 10.5 bykie beter speel, as ek weet nie eers nie, weet, ek kan hulle gauw gee. Maar, en ek het gesê net, ons gaan die lang afdraane, wat ons altyd met ons fietsen afgeruid, wat ons brieke altyd geveil het, ons moest backpedals gehad, en dan val die ketting af. En toe sê ek, maar vir jaar gaan ons gaan bykie daas, kyk, wie is heel die stof, en ek is doodseker, ek gaan allemaal wen. Weet so, ou met die klein bykie voordele ook daarom raak sien, jy weet. Daar gaan een paar ouwens hemmie skeer daar, met die type oefening. Hulle wil nie te veel nie, want iemand moet terugstoot. Weet, ek kan nie terugrol self. Ja, ja. Hoor, maar so toe jy rehab gedoen en hoe moeilik was het om weer terug in die lewe in te skakel? En die goed wat jy gedoen het om weer te begin geld maak? Yes, nee, ek was verstommend onnoosel of verstommend braaf. Ek het onmiddellik begin. Toe ek my eerste week uit rehab is, toe vlieg gekaap toe. Of my meisie te gaan keer. En ek het alleen gevlieg in 'n kar gehuur. Wat ek wou doen. Toe kom ek uit, is die Mercedes. En Mercedes is baie laag as my jeep. Om in en uit te klim, het my seker 2, 3, 4 minute gevat. Want ek was alleen daar. Mm. Maar ek wou doen. En dit het, ten spuite van dat het moeilik was, toe, twee weke later, toe ek my eerste vertoning in die Kaap. En, dit het al vir die deur oopgemaak, sê, toe kan ek afvlieg in die kar hier, en ek kan dit gaan doen. Maar het is nee, het is moeilik. Maar ek het toe saam met Mathys Roets die keer gevlieg. Mm. Laat hy die huurkar bestuur, en daarom het, as hy trap en gedrukt is by plek, en moet hy op en afsleep. Maar so, ek het een baie moeilike eerste maand of twee gehad. In die bos was die eerste feest, en hy daarna, toe is het aardlop. En in die bos, toe het ek nog een kar gehad, wat ek, een kombi, wat ek mee kan rij nie, my kombi was handrat, toe moes my crew bestuur, en toe was om achter in die kombi te kom, was hoog. Mm. Ek moes daar nogal vastvat, en intlim, as ek gesit het, sit ek. Mm. Dan besluit ek dus dit. En ek is in die bos toe, en ek het gesjou, en, toe doen ek in die bos, en ek doen die vryfeers, en aardloop. En vryfeers was ongelooflik uit. Ek moet daar net ook, dit is een ding van die rolstoel my nog altijd vang. Die kouwe, ons as verloor. As jou bene eerst binnen koud word, dan kry jy nie warm gemaakt. So ek moet daar die vryfeers as net miserable. Ons het een reese show gehad, amper 1000 mense, in die Koffsiekerk, met 6 snare. En hulle het later my conversie gebring, oor my bene gooi. Ja, want mens begin so'n bietjie bewe, en dan kan jy nie daar bewe stop nie. En so ek onthou daai. Ek onthou, so dis die eerste daai, eerste 6 maande. Want dis toe winter, en het was koud. En so ek, as ek nou terugdink, ek het vergeet daarvan, toe jy nou die vraag vra, toe dink ek terug daan. En dit is rarig. As ek daar oor dink, was het miserable. Maar omtrent altyd die koue. Die koue het my gevang. Mm. En natuurlik die beperking ook van om nie dinge te doen nie.
Maar die volgende jaar het ek al gaan ski. Maar sê gou vir my, hoe was dit byvoorbeeld om weer in te skakel saam met die kunstenaars wat jy 10 in die vorige jaar ook mee saam met hulle opgetreed? Hoe het hulle jou hanteer? Hoe het hulle jou geaccept terug? Nee, ek het ongelooflike pelle gehad daar. Weet ek het dit is een ding wat amazing was, is net nooit gevef, nooit gesikkel daaroor nie, weet. Ek is net terug daarin. Ek het my eerste vertoning saam met 3 van die besters, met Dani en Kevin, was in Witbank geweest. En dit is ook daai tyd. Dit is ook koud. Witbank is koud in die winter. Jesus, ek onthou nou al die koue goeders. Snaaks het ek dit onthou. Ek onthou nie die warm, ek onthou die koue goeders, want dit is wat ek ongemaklik gevoel het. En in Witbank op die stage, het hulle my vergeet op die stage. En die stage het reg rondom trappe. Dis so podium stage met alles, en hulle is toe af, hulle twee is al bezig om die brandewijn en koukie, of die, kom ons nie met brandewijn en koukie, maar om net die teekie, jy weet, net die cheers backstage. Hulle denk, jy is bezig met die encore, of hulle is bezig, en toe moet ek hulle bel van die stage af, en sê, hoe is jy, hulle het my vergeet op die stage, ek kan nie afkom nie, want daar sit mense, hulle denk, daar gebeur nog iets, jy weet, ja. Hier sit ek kan niks nie, daar sit mense, hulle wacht nog, hier is ook nog een encore, toe moet ek hulle gebel en sê, hoe is jy, hulle my kom al. Ja. Maar nee, ek dink, dis een van die dinge wat ongelooflik was, is, miskien die ouens in die muziekbedrijf, niemand het my jammer gekry nie. Maar dit is wat mens wil heen, ja. Nie? So hulle het gesê, nee, doen het, weet, doen het self. Nou, maak, ek praat nie van onnodige goeders. Mm. Maar dit is lekker geweest, om onmiddellik op die vlak 100% te integreer. Ja. Gelukkig was ek bekend vir my danspassies nie. So ek kon, as jy bijvoorbeeld een Kurt Darren of so iets was, dan dans jou carrière daarmee heen. Dans het moeilikheid vandag. Maar nee, ek is daar moet ek sê, ek is dankbaar. Ek het in teendeel dat ek baie van die ouwens begin terughou. Ek het achterkom, baie ouwens doen soveel planne, oordrewe planne, hulle bou ramps en bou goeders. Ja, in Bethlehem. Dit is die heel eerste vertoning wat ek gedoen het, was in Bethlehem. Ek het vanuit af gekom. Toe doen ek in Bethlehem een vertoning, toe bou hulle ramp, maar hulle kap die ramp precies op die helling van die trappies. Yes. En toe ek daar aankom, het ek 5 mense nodig. Dit is dan moeiliker as trappe, want hulle kan jou ophel by die trappe. Hulle gly, ja. En alles, so, maar Bethlehem ook, ek onthou die koue. So ja, dit is my heel eerste vertoning, en net daarna had ek een groot een ook in Bloemfontein gedoen, in die Sandoplessie, met die klomp pelle, waar daar was, teenoor daar het Tian Kotse, wat moest nou saam en 6 nare was, hierdie reis van een man, doen ek en hy Neil Diamond's Play Me, en toe hy langs my staan, en sing toe besef, en jy wat, hierdie, dis te groot, toe kom sit hy sommer langs my op die grond, en dis ek een klein goeikies, wat sommer net veel waardering gee, ja. Die wat net sê, oor die soort, die vulnerability, ek saam van die ouds wys, ek is saam met jou, kom sit op die grond en sing, kom ek staan nie langs jou en sing, sure. So nie, ek moet sê, daai eerste ruk, my, toe ek nog in die hospitaal was, in rehab was, toe het ons een vertoning, toe het my pelle van my vertoning gedoen in die aula, by Tix. Toe verkoop hulle 2 vertonings uit op sonnaagmiddag, 2 na mekaar, 1000 seater, 2 keer volgemaak. 44 kunstenaars. Sure. En acteurs en technische ouwens, allemaal. 44 was die totale omvang van ouwens wat die vertoning gedoen het, en die dokter wou my nie vry laat uit rehab nie, en toe gee hy maandag, voor die sonnag, toe sê ek het 'n paar goeders wat moet kan doen, voor hy my toe laat om te gaan. Ja. En toe het ek die week nogal hard geoefen, in die gym, en bykie oortlim in die stoel, en ek nog steeds met die ambulance toe gegaan, 2 paramedici, theatersister, en die fysiotherapeut, het allemaal samen gegaan. Jylle entourage. En uiteindelik onthou ek, net voor ek op die stage gaan, dan staan die fysiotherapeut en die theatersister, en trek is my kleren net reg, trek my broek reg, en my broekie skeef sit nie, en toe verras ek die mense, en die kunstenaars op die verhoog, met die eerste vertoning, met Leonard Cohen's Halleluja, toe die laaste versie, allemaal het elk in een stikkie van die versie gesing, en toe kom ek op die verhoog, daar is nog footage daar van Koenie de Willeer Rijl, Amanda Strijder, van Koenie de Willeer Steve, Kurt. Het was eintlik ongelooflik om te dink dat hierdie klomp pelle saamtrek sondag, vir jou, ja. 2 shows kom doen het, en ek het daar opgestapt, as ek nou terugluister, het links is ou wat kreen. Ek kan nie sing nie, want met gebrekte ribbes is het moeilik. Ek kon nie diep asemhaal nie, en ek kon nie support nie. En
maar dit is ongelooflik om van daar af te kon sien hoe die pad geloop het. Mm, dit is amazing. En ek het ook so verskriklike goeie pelle, wat byvoorbeeld, hulle het vir my vrou een salaris bygesit vir 4 maande. Laat sy nie hoef te worry nie. Klomp sulke goed, wat net amazing is, wat mens is net, jy kan nie anders as om dankbaar te wees. Is daai dinge, want toe ek in die hospitaal wakker word, dan weet ek, ek moet sing, as ek nie sing nie. Ons had nie geld nie. Ons had nie geld nie. En in teendeel, die klomp pelle, Alexa Strachan, wat aardklop as een baas op die stadium is, sy die grootste deel daarvan gedryf, maar onafhankelijk buiten dit, was haar klomp anders, het allemaal hulle eie goed ook gedoen het, vanaf golfdaan, gitters, maar sy die grootste ene gedryf van daar af. En ek kon een huisbak by my huis insit, met die fondse wat hulle gedoen het. En dit maak een reese verskil. Het maak nogal een ou nederig om te besef dat hierdie mense bereid is om sulke goed te doen. Nee, dit is die dankbaarheid en die pelle. En net allemaal het gedoen. Niemand het vraag gevra nie. Net allemaal het gesê, weet jy, kom ons doen dit. En ek dink, dis dan die volgende stap. Nou is ek weer terug by my verantwoordelikheid van daar af. Want allemaal van hulle het vertroue in my gehad, dat ek sal kan aangaan van daar af. En ek dink, op daai vlak moet ek vir hulle wys, okay, hier gaan ons. Jy het my op hierdie wegspringblok gesit, ek gaan het vat. En ek gaan het doen. As daar is een paar ons wat nou groter goed wil doen, my impel Kevin Liu, hy en Fanny de Villiers besluit toe, hulle gaan geld insamel vir elektriese rolstoel. Wat hy nou dankbaar voor is, sê ek vroeger, nee, maar dat gelid gehoor, mense skouers gee in een rolstoel. Dis ek, maar kom, ons koop sommer nou vir julle al rolstoele, want julle het 9 gaan ingee as julle 80 is. Ek weet, dankie julle. Bietjie voorbrand maak. So, dit is die ander ding, ek dink in die begin het ek met jou ook gepraat, ek toe sê ek vir jou, moenie net in die begin het goedkoop in dinge, in hierdie, en daai nie. Want uiteindelik raak... Dis ontzettend hier, alles is... En dan baie van die goed is, raak net wit olifante. Jy gaan nie gebruik. Gee jouself 'n kans om eers gewoon te raak. Om eers na dinge te kyk. Kyk eers na dinge wat jy regtig nodig het. Jy weet, daar is baie dinge wat jy regtig nodig het, en as goed as jy nodig het, as een luxe uit. Jy weet, specifiek soos mobility devices. Uiteindelik is dit alles, vir my en jou, een mors van geld. Want dit is swaar, dit is nie so makkelijk om in te laai nie. Jou vrou moet dit inlaai en uitlaai. Jy weet, as jy nie self bedink in en uitlaai nie, dan raak het eindelijk meer een las as iets anders. Ja, mense dink, dis as gevolg van geld, dat ons bijvoorbeeld nie in een elektrische stoel is nie. Maar hulle verstaan nie, hierdie stoel waarin ons sit, ons het die sel is, dit is 4 kilo's, so jy haal sy wiele af en jy laai hom in. Een elektriese rolstoel is 40 kilo's. Jy kort een carrier vir daai ding. Dit is nie meer sinvol nie. Hy beperk jou lewe op alle vlakke. Jy weet, en as sy batterij pap gaan, kan jy hom nie stoot nie. En hy is nog steeds nie vinniger as ons nie, weet het. Of meer manoeuvrable, ek bedoel, ons kan enige plek in beweeg, en by een badkamer en al die dinge. Maar ek sê, weet, ek het pelle, ek het een quadripleeg pel wat ongelooflik kan functioneer met sy busie, en hy rijd enige plek in die wereld rond, hy dak, sy rolstoel dak soos een lorry, hy het net so pen onder die, by die stuurwiel. So hy rijd net by die achterdeur. Dan hou hy die stoel vast. En klik hy net in. Die veiligheidsgordels als aangepas, laat hy aan die stoel vastwerk. En die ook een glad is aan die gebruik, maar hy kan sy ding haak, hy klap hom in, sy een hand sit hy net in so 3 stukke stokke. Ek ken daai. En dan bestuur hy. En die ouwe, sy eerst in sy kar is, hy rijd Subaru ook, ons een dag in 4x4 rijd. Die lijne wat hy kan sien, is ongelooflik hoe goed hy rijd met sy Subaru, en hy rijd in die Jeep. Hy gaan speel ons kwart, hy gaan speel ons pool, kan hom nie wen nie. Andy wen my net, hy kan die stok vast, en hy gelê nie so snaaks, en denk jy, hoe gaan ek kan skiet? Skiet en nou kom ek dan, dat ek moes uit die powers trek, ach nie, is my bal van die tafel af en alles, maar ek het nie goeie bolsens nog nooit gehad nie, ek is Maar jy is nog altyd al vir adrenaline junkie, jy het my die een keer een story vertel van, jy was op een plaas, toes daar een Raptor 660 quad, wat jy wil ry, toes sê jy vir die manne, nee, jy gaan een plan maak met een paar kiries, vertel bietjie daai storie. Net een kierie. Is my kierie wat op my brieke vastgemaak is my kar. Ja, dis die ander ding. Jou handcontrole is 2 kieries van diskem af. Dit is nooit dit nie. Ek het altyd die regte hand ingebou goed gehad. En op 'n stadium het hulle my ander
klip-on handcontrolers nie net vinnig kan aansit. Ek het in die Kaap 'n kar gehad wat vir my geleen het. Toe ry ek met daai goed rond en toe kom ek vlieg ek op vir 'n vertoning en ek vlieg weer af en ek moet aangaan met daai handcontrolers. Toe het iemand die kar uitgesteel. Iemand het gedink is iets fancy. Toe steel hulle dit. En toe is ek in die Kaap. Toe nou weet ek die kar en ek is alleen daar. Toe gaan koop ek 2 kiries by Dischem en maak 2 cable ties daar vas en toe reik. En toe van daar af, ek dink ek het al met die 2 kiries half nie 1 kilo's gerei. En jy verkies dit? Jy verkies dit? Ja, dit is makkeliker met ingeboude handcontroles. Jy kan partij keer jou een hand los en die handcontroles vasthou en die stuurwiel vasthou met een hand. Hierdie kan jy nie. Jy moet... Maar jy kan nou hierdie in enige kar gegaan oorsit om gehoor sê... Vat my 20 sekondes. Het vat my letterlik 20 sekondes om het, ja. En het is baie veilig en ek kan daarmee rij, maar nou ja, so ek met die kries en toe ek die een wat in die brieke vast is, het ek in die radtelefoon vastgemaak en die ander deel aan my elleboog en toe reil ek ratte met die elleboog en dis is silly, ek het altyd met my bene verbrand, een op die exhaust, die ander een op die samp aan die linkerkant wat ek toe 3 maande se pleisters moes plak, so dis 'n geweldige probleem as ons bene brand en goeders, jy weet, dit en daar het diep gebrand en ek heel dag op die kwad gery. Want toe ry ons rond, ons ry, my vrou stap met die honde en ons ry, ons gaan kyk daar op die plaas en gaan die deur en ek sit heel dag op die kwad en ek weet nie, my bene brand nie. So, maar net die vryheid om te weet ek en dit, en ek het eendag met die GS ook so gaan ry. Ek wou op die two-wheeler ry, wil my vashou. En die kan wegtrek. En die aand voor die tyd het my pel gesê en sy Jesus beskikbaar, hy is die donor daarvoor wees nie, volgende ochend toe die tee nie meer gesels het, toe sê nie, nou gaan ek nie werk. Jy moes hy aand het gedraai. Ek moes hy aand het gedraai, ja. Maar dit is die mate van deure wat oopmaak. Weet, ek het al klaar planne gemaakt, my Jesus op die stadium in die sidecar, werk op solenoid, en weet, as ek 'n pa batterij of as hy solenoid gaan, dan is my dan kan ek hier dat ratte ruil nie. En dit is al klaar backup plan vir my, as so iets gebeur. Ek moet eindelijk een standaard ding maak, wat in my sidecar, saam met my ry. Jy moet net jou kiri saamvat. Net die kiri saamvat, ja. Maar precies, jy weet, ek wil net so type ding maak, ja. Wat ek net op die sidecar kan sit, in die oomblik as ek, want die sidecar het genoeg spasie. Die oomblik as daai ding, sy batterij was 1 keer pap gewees, ons het een fotosessie gehad. Ek en my vrou, dit is maar net een mooi ding om af te neem, die sidecar en al die goeders. En toen ons nou los is die licht aan, het lyk mooi met die fotosessie. En toen ons daar af, toen is die batterij pap. Oi. Toen ons stoot start, nie ek stoot nie, ek sit op die bike. Ja. Toen start is om, maar toen werk die cellen nooit, trek te veel kracht, hy wil nie ratte ruil nie. Toen sit my vrou in die sidecar en sy ruil ratte vir my. So daar is 'n plan om te maak. Ja. Jy kan, en dit is echt sikke klein goedjies, ek hou van planne maak en in die rolstoel moet jy meer planne maak as die gemiddelde ou. Baie meer. En maak hy daarvan. Dit is my lekker. Ek het daar recht in my vastparkeer. En by plek, weet maar, rolstoelparkeering is breed. En dis 2 langs mekaar. Toe denk ek aan hou, maar dis 'n lekker plek vir my interessant. Toe kan ek my deur nie oopmaak om hoegenaamd in te klim nie. Toe klim ek by die passagierskant in. Oor. Ek gee my rolstoel vir die kar wag. En... Ek klim eens oor nie, ek reverse om so uit, en toe klim ek weer uit, en ek, my bene is te lang, as die manier dat ek my bene by dash kan verbind, ek het al gedoen, maar, nee, wat jy skop radio's aan en af, ja. jy, nee, wat dit is baie tricky, en toe klim ek het oor, en toe rij ek ons so uit, en ek het nodig my vrou, ek wil die motorfiets rij, en sy het my kar gery, en sy het haar kar by die huis gelos, en toe ek rij my motorfiets vir die dag, en toe ek die oogend wil ry, toe staan haar kar in recht voor die motorfiets by die garage. Toe vat ek my kiri, maar het is nou handrad gewees. So ek moet nou met hom probeer. Nu moet jy klatsch en ja, alles. Maar toe dan aardelik om sy net so op die klatsch uit. Ek los hom net aardel aan, maar ek het met die so, dan toe ek uit, so dit is, maar dan kan ek my stoel inlaan. Ja. So ek het eerst klaar in die kar geklim. Toe besef ek, maar as ek nou reverse hier af, dan is jou stoel nie meer by jou nie. Dan is my stoel nie meer by nie. Toe maak ek 'n lang touw in my stoel vast. Ek los my remme aan. My stoel is lekker lig. En toe maak ek die touw in die kar, sy speelkie vast, en toe reverse ek hom af so, en toe sleep ek die stoel net so nader, tot by my is. So, as hy 'n plan maak, maak jy 'n plan. Ek het die een aand so in Sekunda, het ek by Pelle gaan kuier, en die ou, hy het 'n huis gekoop van 'n vrou wat
was 'n ouer vrou en sy het 'n shower chair en is 'n massiewe shower. So ek dog toe alles is mooi. Maar dit is so klein shower chair. So klein, lyk soos 'n skinkbord. En daai wat in die muur vas is. Ja. Ja ja, Pretoria Hotel het hulle. Yes. Nee, ek weet nie wie dit vir hulle Nee, it's terrible, is te klein. Ja. Nee, niemand kan op daai sit. Maar toe val ek van die dingetjie af. En nou sit ek tussen die stoel en daai ding en ek kry myself nie opgedruk nie. Maar nou skuif ek op my boude al die pad tot by die bad. Laat ek van die bad af in die stoel kan klim, maar toe ek by die bad kom, toe besef ek het nie my stoel by nie. Toe moet jy terugskuif. Nou moet ek weer terugskuif die stoel gaan haal. Maar dit is sulke klomp goeders, maar die, dit was ook empowering. Ja. Ek bedoel, daar is niemand daar nie. En jy moet 'n plan maak. Ja. Figure het met daai teeltjies op die grond en alles geskuif. Dit is jy kry vinnig 'n snytjie. Ek het nog so geskuif op die ding. Al twee enkels. Toe ek weer kyk, toe lyk of 'n skaap geslag het in die stort. Want ja. Ek skuif my enkels op die en is 'n grover teeltjie ja. En so nee, dit is maar 'n maar ja, so maak ek planne. Dis as ek rondreis, ek vra nie eens meer vir 'n plek met 'n shower chair ingebou nie, want die meeste van hulle is nie voldoende is nie reg nie. Ek het in Nieu-Seeland in 'n hotel gebly. Toe het ek so 'n klein stoeltjie op wat glad nie kan werk nie. En toe boelde as ek net een van hulle deck chairs buite op die stoep. Sommige net 'n weet hulle plastiek stoel in die storting. Stort ek daarop en ek het 3 dae daar gebly. En dan kom ek aand weer terug na rondloop en dan hulle my stoel weer uitgedrap. So hulle besef nie as hulle die ou die stoel met 'n rede in die stort ingestoot het nie. Dan boelde as ek die stoel maar weer terug tot op die sê ou leer, dis daai klein plannetjies wat jy maak. Jy leer al. Maar jy het my daai goed vertel en dis nou wat ek ook elke keer doen. Ek vra net vir 'n plastiek stoel of 'n ding. Ja. Moenie vir my ander planne try gee nie. Gee vir my 'n plastiek stoel. Net nie een vat wat lank in die son gestaan het nie. Ja. Brandwonde daar. Nee, sy pote. Pote vou uit. Hulle die plastiek raak brittel. So toets hom eers. Okay. Iemand anders moet eers bietjie sit. Ek nou half pad. Toe ek wil uitklim. Toe voel ek haar kraakie agter poot en haar wil lê die stoel. Nou staan hy. Nou weet ek kan nie verder spring as ek verder spring. Is daai poot af. En dis by die KKNK en in die, ons deel hier, ek deel hy is met Dani Neas en dan ander pel wat saam my speel en dis net hulle twee want in die andere kamer besluit ek wat er een van die twee gaan ek nou trust om hierdie stoel kan vasthou terwyl ek nou kalbou en moet terugspring in hierdie stoel in maar gelukkig door ek daar kom my seun ingestap het hy is ook toe daar gewees, toe besluit ek my seun is dan maar right, hy kan nou die stoel kom vasthou dat ek ja, kan ja. Sorry maar dit is, ek kry my ongemaklik hier maar ek dink die som totaal vir my is jy hy plan kon maak. As jy en elkeen van ons gaan ons eie planne maak. En is baie rewarding om dit dan te kon doen. Te kon doen, ja. Toe ek moes leer om in 'n bad in te klim. Aanvanklik het ek 'n spesiale badstoeltjie gehad en dit is triekie. Toe gaan skeek in Oostenryk en toe ek daar kom, toe pas ek nie in die rolstoelbadkamer nie. Die rolstoelbadkamer wat ek bespreek het, se deur is te nou. So, want ek het my vetterbande op, omdat ek in die sneeuw is. Toe is my stoel daai klein bietjie te vet. En ek nog al by die deur gestop, nou verstaan die ou in Oostenryk, hy praat net Duits, of net Oostenryks, of maar Duits. Nou roep ek om, sê ek weer, nou wil ek om beduie die ambagsman by die plek, nou, want hulle verstaan nie wat my probleem is, maar hulle sê, maar it's a wisi, it's a rolstoel, it's for rolstoel, the wisi, hulle praat van wisi as die badkamer, it's for rolstoel. En dan kom ek terug en sê ek vir die nee, kom, en wees ek om, en reik sy nie deur vast, klank. Hy staan, hy sê nie, scheider. Dit het ek verstaan. Toe boek hulle my ander kamer in, wat net 'n bad het. En toe die eerste oggend het ek maar nog so oor die badse rand my hare gewas, en weet, sponsie, en die tweede oggend toe besluit ek wil nou bad. En toe moes ek net in die bad kom. En nou, lang ruk, jy bou jy maar planne, as jy kyk hoe ver is jou arms, wat is daar. En toe leer ek in Oostenryk, leer ek bad, en van daar af verkies ek... Ja, jy het my al gesê, dit is nogal 'n triek, want mense kan 'n shower eintlik die vreemdste maniere bou, jy weet nie wat jy gaan kry nie, maar bad is 'n bad. Ja. So jy sê vir my, boek 'n plek met 'n bad, jy weet altyd jy gaan regkom, daar is gewoonlik genoeg spasie, klim in die bad, werk die selle. In 'n badkamer met 'n bad, en is gewoonlik 'n ander uitleg. Ja. So die toilet het ook, is ook meer... Jy kan ook bietjie... Is nou persoonlike dinge vir die ouens wat in jou rolstoel is nie, maar dis die grootste probleem. Is om, weet, tot nou toe, 15 jaar later, bly my grootste beperking, is die trappe, of sikke goeders nie, weet, is die badkamer. Badkamer, ja. Hoe lyk die badkamer? Maar om sikke paar tricks te kry, want, byvoorbeeld vir my aan die begin,
ons kon nie goed gaan doen nie, want jy kan nie oorslap nie, want jy weet nie of jy gaan kan regkom nie. Ja. En dan gee jy vir my 'n paar sulke tricks, net boek 'n plek met 'n bad. Dit verander alles, want nou is dit weer beskikbaar tot jou. Ek dink dis die groot ding. Mens moet altyd vir jou daai vryhede gaan soek. Maar jy moet jouself eers toets en kyk waar kan jy regkom, waar het jy nie. Daai is die eerste keer wat my stoel so vas is by die deur, toe ek alleen. My seuns toen nog klein gewees. Dis die eerste keer toe ek gaan skie, toe is hulle 5 en 7. En ek het toe alleen saam met hulle gaan skie. So net so voor COVID, toe ons weer gaan skie, toe pas ek weer nie in die badkamer nie. Toe ek vir 2 weke lang kon ek in geen badkamer inpas nie. En toe het my seuns, toe is hulle mooi groot, dan tel hulle net op, haal die wiele af, stoot my in, dan maak ek die deur toe, dan kan ek my dinge doen, as ek klaar is, dan roep ek hulle net, en dan kan hulle weer die deur, ons het die een deur laat afval, by die plek, want die deur het op 'n sekere manier oopgemaak, dat die stoel glad nie kan verbykom. Yes. En toe het die ambags ons gebeld, het die deur net uit sy goeitjes geklik, dat die deur kan uitkom, en so daar is plan om te maak. Daar is altyd, waar daar een wil is, is daar een weg, en dis miskien ook iets van ons Suid-Afrikaners, ons ja, wil planne nee, maak. Nee, verseker, nee, ek het al op plekke gekom wat ons, hulle wil nie planne maak, hulle sê net vir jou, no, ons kan het nie, as ek oor see travel, kyk ek na die uitleg van die woonstel of die kamers, en dan boek ek om. As jy vir hulle sê is in een rolstoel, betek ons sê, no, we don't take wheelchairs, ja. We don't take wheelchairs. Hulle maar sê vir jou recht, hulle vat nie wheelchairs. As jy gaan search, op Airbnb of wat ook al, en jy sê, ek soek in hierdie area, met rolstoel, boef, as niks. Ja. Jy kan nie kom nie. Nee, ek kyk na die voerplan, ek vraag hulle die foto stuur, en ek werk daarop. Wat anders te sê, en hulle is bang, vir die val oor see, is hulle bang vir die, daar kom een ijs of een ding. Daar is een ijs of iets wat kom. So nie, ek sê net vir ons kom net, maar ach, aanvankelijk was dit baie, maar Europa is baie moeiliker as Afrika. Amal denk, en die cobblestones. Ja. Almal dink Europa is makkelijk, almal dink die rest van die wereld, Oostenrijk, in Frankrijk, en goeders met rolstoele, val Oostenrijk, is baie, as jy nie nieuwe gebouw is nie, kan jy recht kom nie. En as jy wil na plek toe gaan wat dedicated is, is dit weer baie dier. Maar ja, ek het eindelijk uitgedink, is betekent my verantwoordelikheid. Restaurant ook, ek het al met restaurant eienaars gepraat, dan het hulle net trappies, dan praat ek om taal rolstoele, sê ek ons, nee, dan hulle have steps. Dan sê ek, maar ons trek het, nee. As hulle nie rem bou nie, dan gaan ek jy daar eet nie. Dan praat ek met restaurant eienaar, dan sê nie, maar jy kom nooit wheelchair rems nie. Dan sê ek, maar dis oor jy nie rem het. Ja. So dis dit, ja. Eier en hoender situasie. Ja, as ek wil jy om het recht kom, moet ek net meer plannen maak, want ek het meer keer eens om te gaan. Uiteindelik gaan hy achterkom waar jy maar hy moet nou begin een plan maak. Ek was al by baie plekke wat my vrou hulle bel voor die tyd, dan sê hulle, ja, Mathys, kom gereeld hier naartoe, so ons weer die plek werk. Die probleem daarmee is, nou, dit baie plekke wat ek geblei het, dan na die tyd bel hulle in een rolstoel, en sê, wat is dit doet, nee? Hulle daar gaan blei, want die mense het gesê, ek blei daar, ek sê al vir mense, moenie sê, ek blei hier nie. Want oor ek het doen, is nie, ja. Oor ek het kan doen, sê nie noodwendig dat jy het kan doen nie. So ek sê dit baie keer, dit is een manier, jy allemaal moet, een opvoedingsproces, jy moet het vir allemaal doen, dan kom ek die plek en dan sê hulle, sorry, hulle vat nie rolstoel, is glad nie rolstoel vriendelik. Dan kom ek aan, dat is die fantastische plek, alles werk, hulle weet nie, hulle is rolstoel vriendelik. Ja. Ek heb een ander plek, wat alles speciaal ombou het. Ek het een keer by, ek denk is een AT Café oord geweest, of een oorverval, AT Café, ek ken het nie, in Amansum Touty of iets. Ek bly daar aan, alles is recht, op oog af, ek kom in, is fantastisch, lekker roll in shower, proper bankie, alles is recht. Die oogend ek moet gaan stort, dit is moerse groot stort, mag ek moerse sê, ja. Is baie groot stort, en seker so lang, en so diep, met die stoel daar, maar die kraan is hier, en die shower kop is daar, ja. So is die manier dat ek kan stort, ja. Ek ken nie die water, ek het in die woestijn, daar moes ek ook groot somme maak, om by plekke in te kom, maar daar wou ek geblei het, dis in die middel van tussen Luderitz en Walvisbaan, nie gekamp nie, daar is een huisie met een shower en een badkamer, maar glad nie, reg nie, en terwijl ek stort gasgeezer, toe maak iemand seker anders een kraan op, en die volgende toe begin daar water my brand onder die stort, en ek kan nie onder het uitkom, en ek kan nie vinnig genoeg by die kraan uitkom, want as water brand, jy. En ek het net die stoel gevat, en hop ek, onder die
goed uit, maar my rolstoel staan daar in die waterspuit hier, en dis kookwater. Ek kan nie die kraan toedraai nie, ja. Van die waterspuit op my arm. Ja. En ek het later het ek my shampoobottel gevat. Is gelukkig vir die ou kraan, wat ek het so kan, jy weet, die ou gewone ja, tap ja, so. Ja, ja. En toe kan ek om in die bottel net gooi, dat ek, dat hy toemaak, toe stop die kraan. Toe kan ek uitkom, toe stort ek van daar af in koue water. Want daar is ek stoksel alleen, as niemand my kom haal nie, ek het hier die badkamers is eentjie weg, van die tente af waar allemaal braai, so help eens ek skreeu en gil vir iemand nie. Ja. So daar kon, as ek moet gestort het, tot die water op, ons, nie, op is in die middel van die woestyn of die gas op is. Ja. Een van die twee. Of hulle my kom soek en achterkom, waar die my bier word warm. Waar ja. Af my ek so lang. Maar daar, jy weet, jy maak met ek een plan, na die tijd gegil jy vir jouself. Ja. Maar, dit kan jou wonde maak, wat nou weer maande vat. So, hy moet ook betekend met jy, jy moet aan die worst case scenario ook kyk, as iets fout gaan. Wat is die fout? Ek het nou een ouwel bad ingeklim, een groot lekker ronde bad. En ek het baie lang arms, my arms 2 meter lang so. So die bad is lang. So as ek wil inklim in die bad, dan kan ek val tot die kant, en ek kan in die bad inklim. Ja, ja, ja. Want ek wil uitklim. Nou kan jy nie so weer van daar al wegdruk nie. Nou, ek kan nie druk en val nie. Want ek kon so val. En die stoel is so lig, oor hy net 4 kilogram weeg. Ek kan nie omvat en counterweight nie. Ja. En ek het ruk daar gesit en ek het later, net toe ek benauwd word, toe kry ek een plan hoe ek my gewig kan verplaas en uitkom. Maar, dis, maar so jy moet beteken, moet jy ook voor die tyd net denk, hoe lyk jy exit? Ja, hoe lyk jy exit? Jy is entry point, maar jy exit point. Jy weet, ja. jy kan, in die, jy kan in die gat afspring, maar kan jy uitklim. Ja. En, maar nou ja, maar mens kom uit en ek dink, dis die lekker deel. Nee, lekker deel is die verkeerde woord. Dis die, kom ons sê maar die lekker deel, in jou kop. Of vanaf die lijn wat jy getrek het, 15 jaar terug het ek die streep gehad daar so. En om nou te kan terugkijk daarna, en te kan sê, just like, ek is nou hier so, en ek het nooit gedink, dis moontlik om tot daar te kom nie. Dis baie progress wat gemaakt is oor die tyd. En elke dag is daar progress. Elke dag maak ons 'n plan. Sê vir my, wat sou jy dink, het jy die meeste uit jou lewe uitgeleer, hierdie laaste ruk, al die goed wat hier is? Wat is die main point wat jy sou sê, het jy daar uitgevat? Just like, ek denk vir my die mense om jou, vanaf die rolstoel ons, my vrou, my ouders, my kinders, my pelle, my vriende, allemaal daar, om te sien dat hulle my heeltemal aanvaar het, en om my toe te laat, om myself te kan uitleef. In support. In support, jy weet. Ja. En ek denk, dis my die belangrikste deel. En dan die ander deel, op 'n vreemde, miskien 'n donker manier, dat ek, die oomblik toe ek my ongeluk gehad het, het ek nog steeds gedraf. En dus 2 jaar na my ongeluk, toe begin ek weer 10 kilometer wedloop te doen, en toe kom ek achter, maar ek denk ek is nou bezig om vinniger te raak. Ek denk as ek nou nog moes gehardloop het, sou ek stadiger wees as ek nou in die rolstoel in 10 kilos is. Ek vinniger as al my pelle. So dit klink vreemd, maar wat ek daarmee wil sê is, alles is nie altyd net achteruit gaan. Natuurlik sal ek wil loop. Natuurlik sal het ongelooflik wees om te, as ek nou nog foto's van myself sien, jy is wel taken aback. Ek het nou nog een foto van jou gesien, wat jy langs die motorfiets nog staan. Is wel een oomblik wat jy so dink, jy slik. Maar, miskien, daar is altyd maar so bietjie sadness daarmee saam. Ja. Maar, en dis alright, dink ek om het te voel, maar, mens linger nie daar nie. Dus, op 'n vreemde manier, het ek my lewe al so gevorm rondom hoe dit nou is, dat ek nie kan dink hoe dit anders sal wees nie. Natuurlijk sal dit makkelijk wees, ek mis, die ding wat ek die meeste mis van alles, is om te gaan berge klim. My hiking. Ja, ek wil hiking gaan doen, ek wil weer langs die Tugela waterval gaan staan. Ek wil die leerkie klim en daar bo staan. Ek wil saam my seuns dit gaan stap. Hulle was te klein, toe ek kon loop. Ek wil saam my vrou dit gaan stap. Maar die is daar, as ek by plekke stop, dan stuur ek hulle met die camera. En sê ek,
stap net so af dat die paadjie split daar, as jy daar af en jy kyk daar af, ga jy dit sien. Ek soek daai view. Neem vir daai foto. So jy kan nog dinge deel met mense, maar ek het daai view gehad, oor ek voor ek in die ongeluk was, ook baie gedoen het. En ek dink dis die belangrikste ook vir mense, wat moenie nou dink, nee wat jy gaan môre of oormôre doen nie. Gaan doen wat jy vandag wil doen. Neem 'n foto. Bêr hom. Daai foto is, dis die ander ding ook, ja. As ek moet terugkyk, ek praat van foto's wat ek nog kon loop of staan. Maar my geskiedenisfoto's is my ongelooflik waardevol vandag nog. Ek kan myself inleef in daai oomblik in. Ek onthou daai oomblik. Oor ek het gedoen het. En dit is nog steeds beter as 'n foto wat iemand anders geneem het van 'n plek waar jy nog nie was nie. Ja. So, gaan doen dit. Neem 'n foto en bêre die foto. Dan kan jy vandag en môre en oormôre kan jy nog steeds droom. Al is die droom nie so realisties nie. Maar jy kan hom droom. Sê vir my, ek kyk baie natuurlik. Ek dink ons is miskien op 'n ander fase in ons journey. Ek kyk natuurlik nog na outs, wat is maniere wat mense hierdie ding gaan solve? En ek weet, jy het nou al baie ondervinding en mense wat vir jou goed draai verkoop, wat jy toe besef het, hoor, hierdie gaan nie gebeur nie. Ja. En jy is al daarna gekom en jy is, hoe voel jy like die toekoms vir ons in ons situasie? Nee, ek dink in die toekoms gaan dit moet beter raak. Maar as jy die laaste, kom ons vat het 40 jaar, die pelle van my wat in rolstoele was, tot waar ons vandag is. Hoe lank hulle in die hospitale was, hoe hulle eerste stoele gelyk het, hoe beperk hulle was, met karre, met alles hulle gedoen het, met rondreis, met faciliteite, en waar ons vandag is, is 'n reuse, reuse, reuse stap vorentoe. En op daai selfe vlak, het geen navorsing, het al iets funksioneels op ons, die navorsing met rolstoele, met kussings, met hulpmiddels, het geweldig gegroei. Maar die navorsing, mediese navorsing, baie skaars. Daar is baie, baie min. En om functioneel, daar mag dalk een manier wees wat hulle jou groot spiere kan activeer. Dat jy jou bene kan lak. Dat jy kan staan. Maar dan moet jy met krukke loop. Hulle doen het bijvoorbeeld met die epidural stimulation, wat hulle die stimulator in plan. Dan doen hulle dit, ja. Maar dis baie fundamenteel. Ja. En dit maak jy net lomper. Ja. Dit maak jy net lomp. Ek het, ek dink, moet nie wegskram van die stoel af nie. Ek het pelle gehad, wat baie jare terug, die ou specifiek het mellitus, wat sy daai siekte gehad. Wat MS. Ja, nie MS nie, is aan ene, ach, net die naam vergeet. En toe kan hy nie, wat, net jou rugmig aanval. Toe moet hy met, en hy het net besluit, hy gaan met krikke loop. So het ek gevoel in sy benen, maar hy kan sy benen lok, maar hy kan glad nie sonder krikke loop nie. En so hy het ook nooit dinge gedoen nie, hy het nooit na mol toe gegaan nie, want het is starig met die krikke. Hy het nooit ver gevlieg met die lichaam, is te starig met die, as hy oor see gaan, iets op die lichaam. En ek het een keer vir hom, toe hy oor see gaan, toe leen ek vir my spaarstoel. En hy het teruggekom met so groot smaal, want hy het sy krikke saam met hom. So hy kan trap en klim. En alles, maar as hy op 'n plek is wat groot plat oppervlakte is, dan kan hy beweeg. Ja. So jy moet altyd die twee werelde kyk. Is die koolisous werd? Want ons gaan nie in ons leeftyd funksioneel kan loop nie. Ons gaan klein goedjies kry wat kan help. Maar funksioneel gaan ons nooit kan loop. Daar is net te veel spiere wat saamwerk. Ek het twee pelle wat al twee spinaalbeserings is. Al twee rywe motorfiets. Al twee kan hulle bene voel nie. Al twee het nie bene oor hulle blaas in hulle maag nie. Maar hulle kan loop. En hy loop amper half normaal. Maar hy kan nie hardloop nie, hy kan nie spring nie. Maar om op tot op hulle vlak te kom, is 'n geweldige groot stap. As ons nog moes iewerste iets gekry het, wat kan regkom. So Elon Musk is besig met daai brein Neuralink, ja. En dit is, ek dink is baie, baie positieve goeders, maar as jy nie die krag van computers kyk, en die exponentiële verbetering van daai goeders. So, moet daai goeders, dit gaan in die toekoms, jy kry baie teenkanting, mense sê, ons probeer God speel.
Ek sien glad nie so nie, is like, is net een link wat gemaakt word. Dan ja. Net, van ons bene mekeer niks nie. Het is net een bridge. Het is net, jy het net nodig om die sein van jou kop af naar jou bene te kry. Hy stier nou, hy word net nie gereceive nie. Hy word nie gereceive nie. En so is eindelijk een geweldige klein, is net een afdraaikie. Mm. Maar as die afdraaikie nie kan werk nie, dan werk het nie. Mm. So, ek denk in die toekomst gaan dit waarschijnlijk die beste wees. Ek al hierdie ouens wat stemcellen doen en alles, ek het nie van iemand gehoor wat al, en ek weet van ouens dat al oor is, en een paar keer dit gaan doen het, en dit is geweldig dier, en ouens klein geweldige goeders, maar as jy medies daarna kyk, is daar geen, daar is geen bewys daarvan. Daar is geen bewys daarvan. En maar daar is ouens wat so graag wil vasthou aan iets, aan hoop. Mm. Ek het amper, in my tweede, derde maand, R400 betaal, om Duitsland te gaan, vir stemsel, want allemaal, en ons vertel het vir jou, hulle vertel het vir jou, as die waarheid, en jy glo het, want jy wil het geloo, jy is so broos op daai stadium, dat jy enig iets geloof wat iemand vir jou sê, en jy wil het doen, en na die tyd, as jy begin kritisch daarna kyk, kom jy achter, maar daar is, hulle het geen kliniese toetse, geen bewyse, allemaal claim net, en baie keer doen hulle het met ouens wat onvolledig is. Ja, so hulle sou in elk geval met tyd verbetering kry. Ja. Nou sê hulle miskien, hulle het dit net En hulle kan nie bewys dat hy beter is as, want is hy wat in elk geval al klaar bykie gevoel in sy bene het, hy moes net leer om weer te kan loop op sy manier. Ja. En nou claim hulle dit. In die meantime het hy ook baie geld betaal, en nou glo hy vast, dit is dit wat hom maak loop. Ja. Maar hy luister nie na wat die dokter en die fysiotherapeut en allemaal vir hom gesê het in die begin, want hulle tel baie vinnig op as daar flikkerings is, as daar gevoel is. Ja. En hulle werk van die begin, dan werk die fysiotherapie nie. Vooral die fysiotherapie, hulle werk met wat hulle kan ervaar, om jou binnen die beperkinge te kan laat loop. Maar hulle glo nie die fysio nie. Hulle glo die over die leens verkondig het. Mm. Dus ook om ek so teen dit is die vals hoop, en iemand maak baie geld. As die experiment op my wil doen, moet hy my betaal. Hoekom moet ek onbetaal vir sy experiment? Want hy doen dit, dit is experimenteel, dit werk nie. Hoorie, maar jy praat ook baie met ouwens wat nou net in 'n besering was, en goed, en ek seker, jy sien ook, dat die ouwens, hulle soek net een out, hulle soek, wat gaan my fix? Wat is jou typiese raad vir die ouwens? Is die raad meer van, hoorie, aanvaar waar jy nou is, en dit het gebeur, en dit is okay, daar is moontlik hoop in die toekomst, maar dis nie waarop jy jou leven baseer nie. Ja, ek dink, As jou kar breek langs die pad, en jy staan sonder, sê maar, sonder petrol, en jy het vermoede daar is een petrolstasie net oor die bult, jy gaan die petrol kry dier in die kar te sit en hoop, die kar gaan nou op een manier weer gas in die tank kry, en jy kan ry tot eentje nie, jou beste hoop is, stap jy die eerste eentje, dit is die enigste manier hoe jy by die volgende punt kan uitkom, is dier jou trees te gee, in ons geval nie jou tree nie, maar jou deel by te dra, om by die ander punt uit te kom. So, kyk wat is moontlik, en dis nie lekker nie, dis nie lekker om my goed dood te trek nie, weet jy is daar deur, ek is daar deur, daar is die engste klomp goed, maar jy het ook al een klomp uitgevee, wat jy streepjes deurgetrek. Ja. En dit is verrykend, om dit te doen, trek jou bottom line, kyk waar is jy nou, en dan kyk jy van daar af, wat is die volgende stapje, langs die pad mag jy dalk iets ongeloofliks ervaar ook. As jy verdwaal in die bos, en jy gesit op 'n klip, en jy heel oor jy verdwaal het, gaan jy nie daar uitkom nie. Mm. Of jy hoop iemand gaan jou kry nie. Jy kan skreeu, maar dan draai nie iets self by nie. Mm. Maar as jy so'n stukkie begin rondkyk, maak planne, kan ek my tree terugvolg? Kyk een bykie, maak starig planne en begin net jou omstandighede assesseer. Mm. En binnen dit, mag jy jouself verras. En miskien soos jy bykie rondkyk, sien jy, hoor jy maak is eindelijk op a beautiful plek. Jy is, ja, jy sit daar en jy, nou jy dacht toe my kar langs die pad gebreek het, langs die treinspoor daar by Richmond. Dit was een groot story in die korante en TV's. Weet, ek het die verkeerde ding gedoen, het is sterk skemer, ek het my kar verlaat,
en ek onmiddellik uitgeklim. Maar geen net die backstory, jou kar het gaan staan op daai op 'n pad, op 'n grondpad. Op 'n grondpad, jy dienspad langs die treinspoor, die treinspoor tussen De Aar en Richmond. Eintlik tussen Merrimanstasie en Deelfonteinstasie. Merrimanstasie is baie bekend jare terug en Deelfontein. Want mense het daar met die trein nog gestop, daar was 'n hotel gewees, mense het oorgebly. Maar toe stop ek, toe breek my kar nou op die dienspad, tweespoorpaadjie, niemand ry hom nie. Is op 'n privaat ouse plaas, niemand ry daai pad nie. Net die treinspoor ons ry daai pad as hulle moet gaan ondersoek en stel of goeders opvolg. Toe breek die kar daar en ek sterk skemer, ek weet niemand gaan my daar soek nie, want ek het verdwaal. Daar is nie selfoonopvangs nie. Klim ek in die kar, en daar is 'n liggie wat ek sien. En ek volg toe daai liggie. Ek besluit, iemand is net daar. Ek gaan tot by daai liggie. So die kar het gaan staan, nou is jy in die rolstoel. As ek in die rolstoel, klim ek. Op die grondpad, ja, in die nag. In die nag, ek vat net my selfoon en 'n warm baadjie. Ek vat niks verder nie. Want die liggie is net daar. Dit is 'n tweespoorpaadjie, my wiele is wyer as die paadjie. So ek ry my wiele heeltyd op die klippe, en my voorwieletjie saak nie, so ek moet heeltyd wheelie ook. So ek het toen nog skemer was, ek twee video's gemaakt vir myself, half tong in die kies, wat ek nou maar vir myself een grapje maak en sê, hier sit ek nou. Jy weet, ek sit nou, die kraai het al gevlieg, hulle het my gelos, en toe word het pik donker, en na so uur en een kwart, uur en 20 minuut, toe sien ek die liggie wat daar ver is, daar begin die liggie split, ek skreeu vir die liggie, maar niemand kom red my nie. En later sien ek nou maar, met definitief een liggie wat aankom. Toe begin het al koud word. Toe sit een bakkie wat aankom, en ek klim toe my in, en ek vraag vir die boer, ek sê soms, kan ek intlim? Ek sê nie eens, wie is hy, ek is Mathys Roets nie. Toe hy stop te sê, kan ek intlim? Hy sê, ja, hy laai my stoel in. Toe was ek op pad na hulle, toe ek moet by hulle sing op die plaas. Toe ruins gaan terug, na my kar toe, om my kitaar goed te gaan kry, en my sak, my klerensak, en als in die kar staan. Toe van waar my opgelaat het my kar, toe het ek al 4 kilometer gedoen. Terwyl ons teruggerys, sê ek, hoor jy my, hoe het julle geweet, ek sê, toe wys ek met die kamera van die beheerscentrum in De Aar, het hulle my gesien. En ek sê, hulle was seker heel shock, ja, die kom my ou in een rolstoel op die grond. Ja, hier kom my in een rolstoel. Hulle het omgebel en het gesê, hoor jy, is iets vreemds in die gang, jy sê met een rolstoel op jou plaas. Hulle weet nie wat aangaan nie, hulle het al baie ons gesien wat skape steel, maar die ou lyk verdag. Seker het gesê nie, maar is dit, en toe ry hulle, ry ons terug, en ek sê, ek is nou baie bly, want ek het nou begin moeg raak, hoe ver is die plaas nog? Hy sê 21 kilometer. Ja. So terug te kom na die story toe, wat jy met die vraag nou gevraag is, as ek in die kar bly sit het, het ek nie voor die camera voorbij gegaan nie, dat hulle nie geweet waar ek is nie. So as ek nie my deelkie bygedraad nie. As ek geweet het is 26 kilos, of 25 kilos, kies, ja, want hulle my op 21 kilos opgetel, dan denk nie eens dat die kar het geklim nie. Dan denk ek, in die kar bly sit, en gehoop, iemand kom soek my daar. Hulle som my uiteindelik daar gekry, het seker maar miskien eers die volgende ochend. Maar, as ek nie uitgeklim het, en daar eerste 4 kilos gedoen het nie, het ek nie, en daar is net een kamera op die 26 kilometer pad, dan sou die kamera my nie gesien het nie, dan hulle my nie kom red langs die pad nie. So as, terugkom daarbij, as jy jou deel doen, dan kan jy dalk by die volgende stapje uitkom. En jy verras jouself. En normaalweg 24 kilometer, 4 kilos op 'n tweespoorpaadjie met dorings en bossies en klippe, is 4 kilometer. Selfs daar, ek het nie gedink, ek het 4 kilos gedoen nie. Want ek het net gefokus op hy liggie daar, en ek wil daar uitkom. So jy doen dinge een klein bykie anderste. Adrenaline, help. Die nadeel daarvan is, mense weet nou, ek het die 4 kilos gedoen, nou kom ek by plek, en sê, man, jy het net, dat is my bly plek, oor klippies, 100 meter, van die eetsaal af. Nee, maar jy het nou dag dan 4 kilos, doen jy nie, man. Ja, maar, ja, dit is bykie anderste. Adrenaline, dra by. En my been was nog in een stut gewees. Ja. Want ek het my femur gebrek. So as ek daar, as my stoel daar vashaak en ek uitgeval het, so ek geen manier kon terugklim in die stoel nie. So ek was bewus van, en dan val die been elke nou, en dan val hy van die, want hy sit nie mooi op die stoel nie, dan val hy van die voetplaat af. Maar ek denk, dit is miskien, is een mooi metafoor. Ja. En is vir allemaal eindelijk, ja, want ons is in hierdie situasie, maar allemaal sit met hulle challenges. Ja.
Ons sin is baie visueel. Almal weet wat is ons challenge en dit is. En dalk is dit minder as ander ou sinne wat jy kan dit ja, sien. Ja. Niemand weet om empatie te gee vir 'n ander ou of bietjie hulp te verleen en te sê, "Hoerie, kan ek jou net help?" Hulle kan by ons duidelik sien, "Hoerie, laat ek hierdie ou help." Nee, so dis 'n voordeel wat ons het. Ja, en ek dink maar as jy jou deeltjie bydra. Weet ek het eendag my laaste 21 kilos ek gedoen het. Toe Klaas kom my ou na my toe. En hy is depressed. Hy praat Engels. Hy weet nie wie ek is nie. So hy praat Engels met my. Sê hy is extremely depressed. Hy het net besluit. Die ou in die rolstoel. Hy wil net hom wen. En hy het my die begin gesien. En toe is ek weg. En ek het toe so 5 minute voor hom klaar gemaak, wat min of meer 'n kilometer is. Wat ek voor hom klaar gemaak het. En hy jy kan sien die ou gepla. Nou praat ek om hom. Ja, maar ek het lank geoefen en also staan daar op die gras by supersportpark, die cricketveld, ons het daar klaar gemaak. En toe ons klaar sit en coke drink, ek kan nie, ons mag ons nie drink en bestuur, ek en jy nie, ons moet eerst klaar drink. Ja. Klaar met coke gedaan het, begin ek stoot oor die gras, hier gryp die ouwe van my stoot. Ek breek somme. Ek het jou net gewen. Ja, ek het jou net gewen met 21, ek het 21 kilos het ek jou gewen met... Nee, ek het om 10 minute gewen, want ek het uitgewerk met 2 kilometer voor om klaar. Sê, wil jy nie klim in 'n lift vat, ja, dat ja, ek jou bietjie kan help? En die ou wil, hy wil my stoot, so dit is interessant, hoe iemand, as hulle iets sien, wat hulle daaruit kan sien. Maar ja, my groot fokus is, ek wil fokus op dinge wat ek nog kan doen, en nie dinge wat ek nie meer kan doen. So met dit, wat leef jy voor, hoe lyk jy volgende paar jaar, wat is van die goals wat jy vir jou gesit het, of goed wat jy nog verseker wil doen, jy het my so rukkie terug vertel, dat jy wil gaan solo kamp met jou motorfiets. Ja, nee, ek denk daai, maar dit is nie eers my uitdaging nie, dit is net 'n droom nou. Nee, is uitdaging, dit is nog steeds uitdaging, jy moet meer goeders uitsorteer, maar ek denk, binnen alles wat ek gedoen het die laatste tyd, so ek gaan nie meer nou meer van brug afspring, en extreem rowwe goeders doen nie. Ek het net bewus geworden daarvan toe ek nou in 'n kwestie van 3 jaar 3 keer my bene gebreek het. Met 'n oënskynlike net 'n oepsie, nie is iets erg nie. So ek het maar daai. So ek gaan nou na groter goeders begin kyk. Ek wil al die skills wat ek die afgelope 15 jaar geleer het, wil ek dit toepas op ander plekke ook, jy weet. En 'n deel daarvan is ook om nie. Ek eendag toe wou my afgooi by 'n 5 meter krans in water in vir die televisieprogram en daar het ek hard vastgeskop en hulle sê nee, maar doen dit en na die tyd toe besef ek met daai slag in die water kon ek maklik jippe, knie, femers, alles net daar breek. Ja, so dis daai gedrag wat belangrik is, omdat ek gekyk het hoe maklik ek my femer gebreek het nodig. Moet jy ook jouself net een klein bykie assesseer. Ek het nou net in 'n boot ingeklim. Maklik. En toe gaan sit, vou my een been net onder die ander been in, maar wat normaal is, wat nou nie sal dink nie. En die volgende besef ek is nou stuk hier so. Ek kan nie nou meer gaan sit nie, want my een been op die kussing vasgehaak. Toe moes ek het vir iemand vraag, terwyl ek myself nog support, ok, maak het my been reg uit. So, dis seker klein lesies wat ek ook leer. So, het beteken nodig om agter toe kom, ok, jy kan nie pyn voel nie. Maar dit beteken nie, jy kan dit nie breek nie. So dit is die klein goeikies wat ek ook lesse geleer het, saam met die idees van dinge doen, maar dit is lekker om die goed ook te doen, maar ek wil dinge self doen. Ek hou nie daarvan om 'n ding te doen, wat ek moet gemanhandle word nie. So die scuba duik was ongelooflik lekker. Maar genade van jy op die strand sit, voor die boot ingaan, is jy passasier. Jy sikkel om weight sit aan te trek. Dan moet 2 ons jou optel, en moet jou in die boot intel, want jy kom nie op daar, dit is net te hoog, dit is te moeilik. As jy in die water klim, as jy uit die water uit klim, jy is, en ek hou nie daarvan nie, ek hou van dinge wat ek... Jy wil die hele ding self kan doen. Dit is lekker. So ek... Maar ja, so my planne is meer wyd verspreid nou, om dinge wat ek gedoen het, net die klein goedjies, net te bly uitbrei na meer plekke toe. Maar ek is bietjie banger om weer teruggesit te word met 'n beenbreek of iets. Dis nie seer. Ja, natuurlik, maar dit maar maak alles moeiliker. Dit beperk geweldig baie. En dan
jy is nog steeds verskriklik hard besig om te toer, jy toer hierdie land plat. Die mense kan jou boek. Dit is maar deel van wat ek doen. Op hierdie stadium van al die platteland. Ek probeer mense in die platteland sê, ek ry na julle toe. Want is dit deel van wat die kunstenaars vir die algemeen denk, nee, dit is te klein. Vir my is juist lekker. Ek gaan doen eerder 'n week toertjie in die Karoo, en ek doen 6 klein dorpies op 'n ry, wat elke dorpie net 50, 70, 80 mense is, en na week het ek 300 of 400 mense gesien. As ek een groot vertoning in Bloemfontein doen, of in Koelsberg doen, en allemaal moet ver ry, dan gaan ek die 400 mense in Koelsberg kry nie. Ja. So as ek eerder die pad vat, kan ek in die weekse tyd, kan ek 'n klomp klein vertoningies doen, wat uiteindelik in groot so goed is soos een, ja. So dis ek doen. En ek sien die land, en is lekker. Ek was nou die eerste keer in Loxton, wat vind ek lekker was, om te weet, en is die mooiste pad, die pad tussen Beaufort West en Loxton. Is ongelooflik mooi, het gaan oor die berge, bergpas, grondbergpas, met stikkies teer, en stikkies cement, waar baie stijl is, maar is my so lekker om my eerste keer een pad te kan ry. Ek hou van eerstes. En ja. Ek wil vandag nog, wil ek elke dag, of elke maand, of elke jaar, wil ek nog een paar eerstes doen. Dit is baie inspirerend. En ek moet vir jou dankie sê ook, ek en jy het al een bykie van een paadjie gestap, en baie inspirerend, en jy stuur altyd vir my iets, en ons het nou al so 2-3 jaar wat ons hierdie ski trip draai reel en afstel en reel en afstel, maar ons gaan hom nog verseker doen. Ja, verseker. Ek het vir my vrou gesê op my 2-jaar plan, ons gaan nou, ons begin nou 'n familie, so dit maak die goed so klein bietjie moeiliker, die reëlings, maar ek wil oor 2 jaar, wil ek oor see gaan ski. Ons kyk nou miskien na Japan of so ietsie, ek het gehoor, dit is 'n amazing ski destination, ons het al, ek was al so 6 keer in Europa, in Oostenryk en Switserland, die plekke als gaan ski, maar ek het ook gehoor byvoorbeeld dat Japan so verskriklik wheelchair friendly is in die manier wat hulle operuit. Ja, baie. Nee, dit is daar baie plek is. Nee, maar dan moet ons gaan ski. Ons moet verseker gaan, afri-ski, dis waar ek gaan leer, jy gaan my leer, en dan van daar af gaan ons die dinge aanpak. Nee, verseker. Baie dankie vir jou tyd, Mathys, dit was amazing gesprek, en ek dink jy het soveel waardevolle insights om te gee, en dankie vir die rol wat jy speel in die disabled community. Ek dink jy is een amazing voorbeeld en jy wys, die goed is moontlik. En vir 'n ou wat amper 60 is, en vir ouens soos ek, jong ouens, steeds wys, nee man, nie worry nie, jy kan het doen. Nee, ons gaan het doen, ons sal het doen, ons gaan nog baie pret saam, en stadig met die motorfietserij. Nee, baie dankie vir die gesels. Daar sê Mathys. Dankie.